Goeiedag mense, is Christy hier so vir Rabbi Sealand. Ek is vandag hier so met Johnny Miller, die Hurricane, ons hier by Pecan Bush op die reserve. Johnny gaan vandag vir ons die Rabbi Sealand Challenge vat en dan gaan hy met bietjie met julle gesels en nou. Johnny, as jy reg is, kan jy hom trek. Okay. Jo. Dekse lere is sterk en hy is bietjie sterker as my regter. Baie dankie. Baie dankie Johnny, ons waardeer dit en kyk vir Johnny uit. Hy gaan een van die dae gaan hy 'n wêreld titel beklei oor see, so hou die kanaal dop. Baie dankie mense.